Goeiemiddag, Weskaapse Afrikaans sprekende besigheidsstudieleerders, maar ook alle leerders wat iewers in die land luister vanmiddag na ons. Ons hoop julle het 'n vrugtevolle week achter die rug en dat julle leersame ondervinding in besigheidsstudies ervaar het. Nou, ons nooi vir julle om agteroor te sit en laat ons die besigheidsstudie verder versterk en uitbrei vanmiddag oor wat julle in die week geleer het. Nou, ons gaan ook aanvaar dat ons vanmiddag met twee type leerders sit. Ons sit vanmiddag met 'n leerder wat moontlik vandag moeg skool toe gekom het en hy gaan uitgerus huis toe, maar ons sit ook met 'n leerder wat uitgerus skool toe gekom het en moeg huis toe gaan omdat hulle hard gewerk het. Wat 'n kategorie jy ook al val, jy is baie welkom by ons. Maar weet julle, voordat ons nog met vandagse les begin, kom ons vat 'n tydjie net om aan alle leerders wat die aanvullende eksamen gaan skryf en ingeskakel is, voorspoed toe te wens. Kom ons kyk gou net na die volgende. Ongelukkig kan ek nou nie vir julle sê wat in die vraestel is nie. Dit is natuurlik buitekant, heeltemal buite my beheer. Maar daar is net 'n paar dingetjies wat ek tog onder julle aandag wil bring. En nou praat ek spesifiek met die leerders wat die aanvullende eksamen gaan skryf. Maar die ander leerders kan ook maar luister, want hulle gaan om iewers in die jaar gaan hulle hierdie inligting gebruik. Kom ons kyk gou na nommer 1. Jy gaan kyk na die fout wat baie van die leerders maak, is dat hulle lees nie die instruksies van die vraestel nie. Nou kom ons gaan gewoon net vinnig die al die instructies van die vraestel. Die eerste een is, hierdie vraestel bestaan uit drie afdelings. Hierdie afdelings vraestel bestaan uit drie afdelings en dit dek alle hoofonderwerpe. Nou julle het vier hoofonderwerpe hierdie jaar gedoen. Dit is mos nou die omgewing, besigheidsgeleenthede, besigheidsrolle en besigheidsbedrywighede. Afdeling A is verpligtend. Bees bestaan uit 5 vrae en jy moet enige 3 van die 5 vrae beantwoord. En in afdeling C moet jy enige 2 van die 4 vrae beantwoord. Verder kan ons ook sê dat jy moet asseblief jou instruksies indagtig lees. Nommer jou vrae korrek. Behalwe wat anders vir jou gesê word, sorg dat jy die vrae in vol sinne beantwoord. En natuurlik, kyk na die punte toekenning om te bepaal hoeveel feite jy moet neerskryf, hoe lank jy moet vraag moet wees en hoe diep jy moet die vraag beantwoord. En natuurlik is daar 'n baie belangrike tabel wat vir jou gegee word. Afdeling A gaan verpligtend wees, almal moet dit doen. Maar afdeling B gaan daar 5 direkte vrae wees. Uit elke vraag gaan daar uit elke hoofonderwerp 'n vraag kom en vraag 6 gaan 'n gemengde vraag wees. Jy moet net 3 van daardie 5 vrae doen. So maak doodseker dat jy nou nie al 5 gaan doen nie, of dat jy nie op die einde van die dag end om net 2 van die 5 te doen nie. Jy moet net 3 van die 5 vrae doen. En dan by afdeling C gaan jy ook 4 vrae hê en daar moet jy beantwoord 2 van die 4 vrae. So leerders, maak ook seker dat jy gaan bietjie oor jou graad 11 werk wat jy gedoen het. Ongelukkig is dit al wat ek op die stadium vir jou kan sê oor jou aanvullende vraestel. Daar is niks anders nie, want ek weet niks anders nie. Behalwe dat ek weet dat hierdie bladsy met die instruksies gaan baie belangrik wees. Want as jy hierdie instruksies verkeerd lees en verkeerd interpreteer, dan gaan jy foute maak in die vraestel wat vir jou baie punte kan bekostig. Nou leerders, kom ons begin met vandag se les. Nou julle moet agteroor sit en julle het mos nou die boeke, ek dink dit is die oranje boeke wat julle het. So julle moet baie mooi volg wat ons doen. Nou ons gaan vandag kyk na onlangse wetgewing en menslike hulpbron aktiwiteite. Nou kom ons kyk eerstens na die volgende, 'n oorsig van wat ons gaan doen. Nommer 1, ons gaan kyk na wat is werk. Ons gaan kyk na 'n werkbeskrywing en ons gaan kyk na 'n werkspesifikasie. Nou ons is nou hier besig met die menslike hulpbron aktiwiteite. Dan gaan ons kyk na werwing. Werwing bestaan uit 2 aspekte. Dit is interne werwing en eksterne werwing. Dan kyk ons na die seleksie onderhoud. Ons kyk na plasing, ons kyk na induksie, wetgewing en stakings. En onthou, ons gaan spesifiek kyk na wetgewing wat betrekking het op die menslike hulpbron funksie. Want as jy hulle mooi kan onthou, het jy hulle seker teen die tyd al, het jy 'n onderwyser al 8
wette met jou afgehandel. So ons gaat specifiek kijken naar die wette wat betrekking het op die menselijke hulpbronfunksie. En dan gaan ons natuurlijk kijken naar werknemervoordelen, die beëindiging van een indiensneming contract en verplichte voordelen en versekering. Nou kom ons begin. Wat beteken menselijke hulpbronne? Reg, nou onthou, die woord mens behoort al klaar vir jou een aanduiding te gee. Dit het te doen met mense, dit beteken, dit gaan die afdeling van die onderneming wees wat gefokus op activiteite wat verband hou met die werknemer. Wie is die werknemer? Tensy jy nie die bestuurder van die onderneming is nie, wat die werkgever is nie, dan is jy die werknemer omdat jy werk vir daardie persoon. Ons gaan spesifiek kyk na indiensneming, ons gaan kyk na afdanking, opleiding, oriëntasie, behoud van werkers en onthou net mense, dat bou en bestuur, menselike hulpbronfunksie, bou en bestuur die menselike engine in 'n besigheid. Baie belangrike aspek. Julle onthou mos, daar is verskillende besigheidfunksies, maar hierdie ene is baie belangrik, want dit is gefokus op die persoon wat op die einde van die dag gaan verseker, of die onderneming suksesvol gaan wees, al dan nie. En ek sien nou, hier is 'n paar leders wat al ingehandig het, so ons sê vir julle welkom. Hier is een leder wat vraag bladsy. Ek denk, jy moet maar net dier die boek gaan en volg, want die skyfies is nie noodwendig volgens die boek ingedeel, maar die inligting is alles daar. So volg maar net dier die boek. Reg, volgende. Wat is die betekenis van posbeskrywing en posspesifikasie? Baie belangrik, want dit is altyd wat die leders met die mekaar raak. Hulle weet nie altyd, maar nou wat kom in 'n posbeskrywing en wat kom in posspesifikasie nie? Nou kom ons maak het veel eenvoudig. In jou posbeskrywing, dit gaan beskryf wat jy gaan doen. Reg? As jy byvoorbeeld 'n rekenmeester gaan wees, wat gaan jou pligte wees? Jy gaan sorg dat die ondernemingsrekeningkundige rekords opgestel word en jy gaan kyk dat jy finansiële state opstel. Dis so simpel soos dit. So dit beteken, wat gaan jy doen? Gaan in jou posbeskrywing kom. Maar wat kom by verantwoordelikhede? Die ander een wat in jou posbeskrywing is, wie is in beheer? As jy in 'n bestuurspos ingestel word, wie is in beheer, en as jy nie in 'n bestuurspos ingestel is nie, van wie is in beheer van jou? Dit is die twee dinge wat jy gaan onthou onder die posbeskrywing, dit is die pligte en die verantwoordelikhede. Reg? Welkom Swartberg Sekondêr. Dan kyk ons na die posspesifikasie. En hier gaan ons kyk na jou vaardighede en jou kennis. Nommer 1, 'n simpel voorbeeld. Kan jy 'n rekenaar gebruik? As die pos te doen het met 'n werk waarvoor jy 'n rekenaar moet gebruik, dan moet een van jou vaardighede wees, kan jy die rekenaar gebruik? Jou kennis, wat het jy studeer? Het jy 'n kursus gedoen in rekenaars? Al dan nie. So kom ons vat net saam, posbeskrywing, posspesifikasie. Beskrywing, wat is jou pligte? Wat is jou verantwoordelikhede? Spesifikasie, wat is jou vaardighede en wat is jou kennis? Ons welkom Groenberg Sekondêr ook by ons aanbieding. Reg? Kom ons gaan verder. Nou, voor jy mense kan kies in 'n pos. Nou, julle moet net mooi verstaan, die woordjie seleksie beteken eintlik maar net kies. So, voor jy mense kan kies in 'n pos, moet jy eers mos die mense van eers af kry. Reg? Nou, waarvan af kan jy mense kry? Jy kan mense kry vanaf interne werwing. Dit beteken, jy is in die onderneming, so ons gaan kyk of daar nie iemand binnen in die besigheid is, wat geskik is om die werk te doen nie. Reg? Dit kan gedoen word deur middel van bevordering, of die persoon kan aansoek doen, en dan kan die persoon aangestel word in die pos. Ons verwelkom vir Bridgeton Sekondêr ook. Nou kyk ons na die mikroomgewing. Die mikroomgewing wat beteken, ons gaan ook, en dit geskied gewoonlik binnen in die onderneming, soos ek reeds gesê het. Eksterne werwing. By eksterne werwing stel ons persone aan van buite die onderneming aan. Reg? So eks, buite, in, binnen. Onthou dit net so. Hier kom nou so baie SMS'e deur, maar ons verwelkom allemaal wat deelneem aan die program vandag. Reg?
Kom ons gaan verder, leerders, en ons kyk na die selectieproces. Nou, ons kyk nummer 1 na voorlopige selectie. Wat gebeur in die voorlopige selectie? Onthou, dit is een van die menselike, dit is een van die stappe in die selectieproces. Nou, wat gebeur hier? Nummer 1, by die voorlopige proces gaat ons kyk na jou CV. Dit is ook wat belangrik is wanneer jy aansoek doen vir werk, dat jy die CV korrek optrek. Na die CV dan gaan ons na die kortlysting. Afhangende van wat die kriteria vir die pos is, gaan ons nou kyk wie is die beste kandidaat volgens hulle CV wat ons kan kortlys vir hierdie pos. Nou het hulle mos nou die persone gekortlys en dan stel ons die persone op die kortlys in kennis. Nou kontak ons die verwysings, ons verifieer die agtergrond, ons kyk nou na die onderneming, gaan nou kyk, okay, ons het A, B en C gegee as verwysings, kom ons vind 'n bietjie uit meer oor hierdie persoon. Indien die pos vereis dat jy byvoorbeeld 'n toets of 'n interne toets of geassesseer moet word, dan sal dit plaasvind nadat jy die verwysing na die verwysings geverifieer is. En dan gaan ons in die onderhoudproses en die laaste een na die onderhoudproses. Nou kies en stel ons die persoon in kennis wat gekies is vir die pos. Ons sal welkom vir Groenberg, Steindal en vir Tafelsig by die uitsending. Nou kom ons gaan verder. Nou kom ons kyk gou, wat is die doel van die onderhoudproses? Waarom moet 'n onderhoud gevoer word? Nommer 1, ons gaan vaststel of die persoon die regte persoon is vir die werk. Reg? Dan moet vra en geverifieer die inligting van die persoon. En dan gaan ons ook die persoon toelaat om vrae te vra omtrent die onderneming. So onthou, wanneer jy eendag gaan aansoek doen vir 'n pos, maak altyd seker dat jy iets weet omtrent die onderneming. So wanneer jy binne in die onderhoudsproses is, dan is jy in staat om vir die persone by wie jy aansoek doen te weet, maar ek het bietjie gekyk na 'n navorsing gedoen oor wat in julle onderneming aan die gang is. Die volgende een waarna ons kyk is die rol van die onderhoudvoerder. Die rol van die onderhoudvoerder. Nee? Nou, ons gaan kyk na nommer 1. Die onderhoudvoerder moet die kandidaat gerus stel. Dan moet die onderhoudvoerder die rol van die en die doel van die onderhoud verduidelik. En dan vra ons dat die kandidaat die vraag vra, laat die kandidaat die meeste van die vraag vra, en die kandidaat moet ook reageer op vrae wat vir hom gevra of vir haar gevra word. En die onderhoudvoerder moet rekord hou van sleutelpunte om later te hersien. Voordat ons verder gaan, Eunisa wil weet hoe besighede 'n kortlyd opstel van Crestway. Nou kyk Eunisa, besighede adverteer die pos en dan is daar mos sekere kriteria. Daar is minimum kriteria waaraan die aansoeker moet voldoen. So die besigheid gaan kyk volgens die CV en dit wat die persoon voorgeleid het, voldoen die persoon aan die minimum kriteria. En as die persoon aan daardie kriteria voldoen, dan word jy op die kortlys geplaas. Maar kom ons sê daar is byvoorbeeld minimum kriteria soos jy moet 'n diploma het in menslike hulpbronbestuur. Dit is van die minimum kriteria. En 'n kandidaat het nie 'n diploma aan menslike hulpbronbestuur nie. Dan gaan hy nie op die kortlys beland nie, want dit voldoen nie aan die minimum kriteria nie. So in kort gestel, elke advertensie gaan minimum kriteria het en die kortlys gaan volgens daardie kriteria opgestel word. Welkom Paulus Joubert. Kom ons kyk na die rol van die kandidaat. Wanneer jy nog gaan vir die onderhoud, leerder, leer so my hier uit, want onthou jy gaan hierdie inligting nodig het. Wees selfversekerd. Moenie senuweeagtig wees nie. Dink voor jy praat en belangrik leerder, moenie leuns vertel of moeilike vrae probeer intyk nie. Onthou, leuns is altyd geneig om 'n mens in te haal. Veral as jy jok oor jou kwalifikasies, as jy jok oor jou vaardighede, want op die einde van die dag as jy die werk moet doen, dan gaan dit tog uitkom, maar jy beskik nie oor die vaardighede om die werk te doen nie.
probeer om een gebalanceerde oorsig van jezelf te geven. Wat betekent die onderhoud, die persone wat die onderhoud voer, moet een geheel beeld van jezelf geven. Hulle moet nie net sien, maar dit is persoon X in die hoedanigheid die, hulle moet een volle groot beeld van jou het. En moet nie familiair wees, jy onthou, jy ken nie die mense by wie die onderhoud voeder die. So jy gaan nie familiair raak en praat asof het jou vriend of jou oom of jou tannie is die. Jy bly professioneel en jy handhaaf de alle tyd professionele integriteit binnen in die onderhoudproces. En natuurlijk, wees betijds. En wees toepasselijk gekleed. Nou, ek gaan nie uitbrei op toepasselijke gekleed nie. Julle juffrou en meneer kan wel veel daarover praat. Maar dit is toch belangrijk binnen in die onderhoudproces. Kom ons gaan verder. En dan het ons hier vir Blinkkop Hoërskool. Hulle het nou net ingeskakel. Welkom julle. Kom ons gaan kyk na plasing. Plasing, waarvoor betekent kortliks, waarvoor een persoon wordt in een geskikte pos in die besigheid geplaas. Wat betekent als jy aansoek gedoen het vir een teller, of as jy, as jy aansoek gedoen het vir een teller en jy die vaardighede, dan gaan ons vir jou in die pos van een teller plaas. As jy aansoek gedoen het vir een rekenmeester, dan kan ons jou nie gaan aanstel in een ander pos as wat jy aansoek voor gedoen het. En ons sê ook, een werknemer is soos een stukkie van een legkaart wat in een rechte plek in die besigheid geplaas moet word. Want sou hulle vir jou in die verkeerde plek skuif, dan gaan jy automatisch nie werkstevredenheid kry nie. Reg? Welkom Kloeteswil, ons gaan aan. Kom ons kyk gewoon na inductie. Ons sê, dit stel die nieuwe werker aan die onderneming bekend. Reg? Jy is nou een nieuwe werker, jy weet niks van die onderneming, behalwe vir die feit dat jy miskien bietjie opgelees het, maar nou jy weet jy hoe die werker, hoe dit van binnen af werk. Nou wat is die doel van so'n proces? Nummer 1, jy kry een oorsig oor die onderneming. So voordat jy begin werk, verstaan jy, waaroor gaan die onderneming? Jy ontmoet ander werknemers, die reëls en beleide van die ondernemings word vir jou verduidelik, want onthou, as jy nie hierdie reëls en beleide verstaan en ken nie, dan gaan jy foute maak. En jy gaan jou mondelik skuldig maak aan oortredings, wat mondelik kan lei tot disciplinêre verhore. So dis belangrik dat jy die reëls en die beleide van die onderneming verstaan. En natuurlik, jy kry informatie van die produk of diens van die onderneming. Wat is die voordele? Omdat jy die onderneming beter ken, verhoog dit motivering. Reg? Dit verhoog die kwaliteit van werk en dit verhoog produktiwiteit van die werker en dit verseker ook dat die reëls gevolg moet word. Kan ons asseblief kans gee dat ons kan soek waar as die nood is, jy vroeg gaan bietjie te vinnig, ek gaan probeer om julle te akkommodeer, maar julle verstaan ook moes dat ons het net 53 minute om deur die julle, maar ek sal probeer om julle te akkommodeer. Welkom Elsies Rivier en Uitenhage. Reg? Kom ons gaan verder, opleiding. Wat is die doel van opleiding? Reg? Ons sê dit verwys na die onthou, ons is nog besig met die aktiwiteite van die menslike hulpbronbestuur. Dit verwys na die ontwikkeling van nuwe vaardighede en kennis. Reg? Dit is 'n belegging van die werkgewer in die werknemer. Die ontwikkelingsbehoeftes van die werknemer moet verstaan word. Is baie belangrik. En daar moet 'n geskikte diensverskaffer vir die opleidings gevind word en dit moet deur CETAS geakkrediteer word en ook opleiding verhoog die effektiwiteit in die werksomgewing. Dit is baie belangrik dat 'n onderneming dat hulle 'n opsomming maak van wat is hulle opleidingsbehoeftes van hulle werker. Ja, hulle mag 'n werker aanstel, maar toch, onthou, ons het allemaal gedurig ontwikkeling nodig. Dit beteken nie, as ek in 'n pos is, dat ek is volleerd of ek ken alles nie. Vir die besigheid om te verseker dat hulle suksesvol is, is het belangrik om hulle werkers gedurig op hoogte te hou van nuwe verwikkelinge en hoe kan hulle dit doen deur middel van opleiding. Reg? Kom ons gaan verder. Ek sien de Rus en Bedien het Bino Heights en Kasselsvleis ingeskakel. Welkom julle. Indiensneming kontrak. Wat is die definisie van een indiensneming kontrak? Reg? Kom ons gaan om stukkie vir stukkie vir jou opbreek. Ons sê, dit kan geskrewe of mondeling wees. Julle weet wat is geskrewe of mondeling?
geskryf of het kan gepraat wees. Dit kan uitgedruk of geïmpliseer wees. Dit wil sê, dit kan duidelijk uitgedruk vir jou wees, of dit word verwag van jou om dit te impliseer. Dit is die ooreenkomst wat spesifiseer die termen en voorwaardes waaronder een persoon onderneem, om sekere take te verrig soos aangedui en beheer deur die wetgever in ruil vir een salaris of loon. Nou kom ons kyk gauw wat sê julle vir ons hier. Tussen die werkgever, reg, dit is nou wat ons noem die sogenaamde baas, en tussen die werknemer, reg, gaan daar een contract wees of een ooreenkomst wees. Jy gaan sekere take verrig in die besigheid. En in ruil daarvoor gaan ek vir jou een salaris of een loon betaal. Dis basis wat het beteken. Reg? Wat is die wetlike implikaties? Nommer 1. Die contract, het moet een getekende contract is bindend. Sodra die contract geteken is, is het bindend. Die wet vereis dat die contract aan 'n werknemer gegee moet word wanneer die werknemer begin werk. Kom ons kyk gauw. Ons sê Stellenbosch sê, hulle kan niks, Stellenstig kan niks hoor nie, en dan sê ons ook, Bastiaan sekundair is welkom, iemand vraag, word een mens betaal vir een ondiensneming contract? Nee, jy word nie betaal nie, want dit is een contract wat die werkgever moet opstel en vir jou gee. Eerst sekundair sê, hulle het nie hulle verwelkom en gehoor nie, welkom julle. So kom ons gaan verder. Arbeidswetgewing is van toepassing op die volgende persone: permanente werkers, tydelike werkers en deeltydse werker. So kom ons verstaan gou 'n diensnemingskontrak. Dit is 'n kontrak tussen 'n werknemer en 'n werkgewer, reg? Wat duidelik spesifiseer wat is die take wat die persoon moet verrig in ruil vir 'n salaris of loon. Ons sê dit kan geskrewe of mondeling wees en die kontrak moet die spesifieke terme en voorwaardes waaronder 'n persoon aangestel is, moet dit duidelik uiteensit, reg? Kom ons gaan verder. Die indiensneming kontrak moet die volgende basiese inligting bevat. Nommer 1, die naam en adres van beide die werknemer en werkgewer. Reg? Posbeskrywing en posspesifikasie. Onthou julle wat ek gesê het, wat is die verskil? Kan iemand net gou vir my stuur, gou, wat is die verskil tussen posbeskrywing en posspesifikasie? Die ooreengekomme normale werksure, verlofvoorwaardes, salarispakket, beëindigingsvoorwaardes, wat beteken, wat is die voorwaardes waaronder jy jou contract kan beëindig, die werknemer die contract kan beëindig, of die werkgever die contract kan beëindig, en wat is die begindatum? Wanneer moet jy begin werk? Ek wacht nog vir die iemand om vir my te gou te laat weet, wat is die verskil tussen posbeskrywing en posspesifikasie. Nou, iemand vra, wat is die doel van arbeidswetgewing? Nou, arbeidswetgewing is basis daarom te sien dat die werker regverdig behandel word in die werk, in die werksituasie, maar geef ons net so 'n paar minute, ons gaan dit later in die les, dan gaan ons dit vir julle duidelik volg. Reg? Kom ons kyk volgende. Betaling. Dit is wat ons in die werkkontrak moet wees, in die werkindiensmingkontrak moet wees, die salaris wat jy verdien. Maar tesame met die salaris is daar ook 'n loon. Salaris word aan die einde van die maand betaal, loon word aan die einde van 'n week betaal. Daar moet jou persoonlike belasting, jy moet persoonlike belasting betaal, wat betaalbaar is aan die Suid-Afrikaanse inkomstediens. En dan die voordele, ons sê ekstra bo en behalwe jou normale salaris. Ons is baie jammer, die leders is Eskom wat dan van ons leders in die steek gelaat, want hulle sê die krag is af, en dan is uitenage wat vir ons sê, wat is die posbeskrywing, en dan is pligte en verantwoordelikhede, prachtig julle, en dan is ons daar posbeskrywing, is waar oor die pos gaan, prachtig julle, en dan kan iemand vraag, kan hulle jou afdank as jy een indiensneming contract het? Nee, jy kan hulle, afdanking kan plaas, maar dan moet daar redes wees, hoekom hulle jou afdank, reg? Elke persoon het een indiensnemingscontract, en die kans, dat is altyd die risiko van afdanking, maar daar moet redes wees, hoekom hulle jou afdank. Hulle kan nie jou afdank, omdat jy een diensneming contract het, reg? Kom ons gaan verder.
Wat is een salaris? Salaris kan op twee manieren gekry word. Baie dankie vir al die leerders wat die regte antwoorde van my deur gestuur het, né? Prachtig, ek sien, ek kom sommer so 'n klomp van hulle deur. Salaris kan op twee manieren gegee word. Dit kan een stikloon wees, reg? Nou, wat is een stikloon? Ons sê, dit betaal vir die aantal werk, produkte of dienste wat geproduseer was, reg? Dit verhoog die hoeveelheid kwaliteit, die hoeveelheid werk wat gedoen is. Die kwaliteit van producten mag swak wees en groter behoefte aan kwaliteitbeheer. Wat sê dit vir ons in een nutshell? As jy bijvoorbeeld moet werk betaal word en sê jy moet jou productie vir die dag is 20 items. Ja, die persoonse productiviteit gaan verhoog, maar die kans is dat die kwaliteit mag swakker wees. So dit beteken die onderneming moet dan meer geld skakel, moet dan meer geld uitgee om kwaliteit te beheer. Reg? Kom ons gaan verder. Tydloon. Tydloon is net wat het sê, dit betaal vir die aantal ure. Stikloon betaal vir die aantal werkstukke wat by die werk gespandeer word. So as jou werkure tussen 7:30 en 4:00 is, dan beteken dit jy gaan betaal word vir tussen 7:30 en 4:00. Die werkers benodig natuurlik toesig en werkers weet vooraf hulle hoeveel hulle gaan verdien. En dan die werker kan oor tyd meer geld verdien. So wat is die verskil tussen stikloon en tydloon? Tydloon is net wat het sê, jy word betaal vir die tyd wat jy by die werk spandeer. Maar 'n stikloon is gekoppel aan die aantal produkte wat jy gaan produseer. Reg, kom ons gaan aan. Volgende, persoonlike belasting. Reg? Dit is 'n verpligte aftrekking van 'n werknemer se salaris en word oorbetaal aan die Suid-Afrikaanse inkomstedienste. Nou, daar is twee soorte belasting. In Afrikaans noem ons dit nou die SBW, standaard inkomstebelasting op werknemer, en die lopende belasting, die LBS wat die lopende betaalstelsel is. Nou, onthou, Suid-Afrika het 'n progressiewe belastingstelsel. Wat beteken, hoe hoër jou inkomste, hoe hoër is jou belastingkoers. Reg? Kom ons gaan verder. Nou kom ons kyk gou, wanneer kan 'n kontrak beëindig word? Iemand het net al die vraag gevra. Nou kom ons kyk gou of ons gou vir jou antwoord. Groendal, julle is ook welkom by vanmiddag se sessie. 'N kontrak kan beëindig word as gevolg van 'n bedanking. En dan het ons, wanneer die werker self bedank, 'n afdanking, die besigheid vra jou om te loop, en asseblief tog, moet nooit op die manier afgedank word nie. Moet nooit laat jou kontrak op die manier beëindig word nie. Of dit kan beëindig word deur middel van aftrede. Die werknemer het aftree ouderdom bereik, reg? Nou, die woordjie is aflegging, maar julle ken dit allemaal as retrenchment. Dit beteken, die onderneming is gedwing om werkers vir operationele redes af te lê. Oranje sig, welkom by julle. En dan sê ons, ja, kom ons gaan aan en Aiden sekondêr, welkom julle ook. So onthou, daar is vier maniere hoe die kontrak kan beëindig word. Jy moet bedank, die werker kan jou, die werknemer kan jou afdank, jy kan aftree, of jy kan afgelê word, of jy kan retrench word. Reg. Kom ons gaan verder. Rosendal, julle is ook welkom. Watter wette is van toepassing op die menslike hulpbronfunksie? Nou, die is nou net afkortings. Maar ons gaat nou dit vir julle sê, nommer 1, die vaardigheids op ontwikkelingswet, die wet op basiese diensvoorwaardes, die wet op gelyke indiensneming en die wet op arbeidsverhoudinge. Hierdie vier wette het betrekking op die menslike hulpbronfunksie wat val onder die hoofonderwerp besigheidsbedrywighede. Kom ons gaan verder. Kom ons kyk gou vinnig, wat is die wet op arbeidsverhouding? Reg, nommer 1, dit verseker regverdigheid en die reëls is van toepassing op werkgewer en werknemer. Dit verseker ook nommer 1, dit is die impak wat dit het op menslike hulpbronbestuur. So as hulle in die eksamen vir jou vra, watter impak het dit op menslike hulpbronbestuur, dan sê jy, dit is eenvoudig, dit is 'n regverdige proses vir aanstelling en ontslag. Die regte van vakunies word beskerm binne in die wet.
processen verstaken en stakings en dispute word het ingesit en dit moedig werker deelname aan. En Creswell is welkom, Rosendal is ook welkom hier bij ons. Reg? En Hoërskool Grobrasdal, ons het die skole reg van reg oor die Weskaap hier vandag. Baie welkom julle. So onthou, die eerste een is die wet op arbeidsverhoudinge. Volgende. Die wet op basiese diensvoorwaardes. Julle moet baie mooi onthou, dat is net die vier wette wat betrekking het op die menslike hulpbronfunksie. Eerst een het ons nou gedoen, wet op arbeidsverhoudinge. Kom ons kyk na die wet op basiese diensvoorwaardes. Ons sê, dit beskerm werkers teen onregverdige arbeidspraktyke. Reg? En die minimum diensvoorwaardes vir 'n diensneming word daar ingestipuleer. Kom ons kyk gou verder. Ons sê nommer 1, wat is die minimum, wat word daar ingestipuleer? Nommer 1, die werker het minder as 45 ure, groot meer as 45 ure per week werkweek, reg? Jy kry 1 uur etenstyd vir elke 5 ure wat jy gewerk het. Jou maksimum oortyd is 3 ure per dag, dit beteken 10 ure per week. Jy kry 30 dae betaalde siekteverlof binne 'n 3 jaar siklus. 21 dae vakansie en 4 maande swangerskapverlof. Barkley Wes en Stellenbosch, welkom julle ook, reg? Kom ons gaan verder. Wat praat ons van die wet op gelyke indiensneming? Reg, wat is die rede vir hierdie wet? Nommer 1, dit verseker aan almal gelyke geleenthede. Dit skakel onregverdige diskriminasie uit en dit stipuleer hoe regstellende aksie toegepas moet word. Nou onthou, regstellende aksie is 'n korrektiewe maatreël vir wat gebeur het onder apartheid, toe almal nie gelyke kansen gehad het nie. Nou die regstellende aksie probeer om dit reg te stel, reg? Net wat het sê, dit stel dit reg. Volgende, wet op vaardigheidsontwikkeling. Nou kom ons kyk, dit voorsien die struktuur wat opleiding in Suid-Afrika verseker. Die sektorale onderwys en opleiding owerhede, nou baie van julle ken dit as SETAs, daar is tans 23 in Suid-Afrika. Daar was 27, maar dit is verminder tot 23. Daar is byvoorbeeld 'n SETA vir die bankwese, daar is 'n SETA vir die food and beverage, die kos en drankwese. Daar is letterlik vir elke ding 'n SETA onder die aarde. Vir die geboue is daar 'n SETA, daar is 'n SETA vir opleidingskolleges, daar is vir alles 'n SETA. Soos ek sê, daar was 27, toe is dit verminder na 23. Kom ons gaan verder. Opleidingsbehoeftes moet eerstens in die werkplek geïdentifiseer word, reg? En dan moet 'n geakkrediteerde diensvoorskaffer moet die opleiding verrig. En daardie opdiensverskaffer moet by die SETA geakkrediteer word. Ons wil welkom vir Swartberg Sekondêr ook 12BC, hulle is heeltemal ingeskakel. Die vaardigheidsontwikkelingsheffing moet betaal word. Reg, dit is 1% van die maatskappy se inkomste en die vaardigheid moet relevant wees tot die sektor. Onthou, ons gee net vir die hoofpunte, maar jou onderwyser het natuurlik baie meer uitgebrei hier omtrent. Die impak wat dit het op die menslike hulpbronfunksie, soos ek gesê het, dat dit te doen met opleidingsbehoeftes moet geïdentifiseer word, gekrediteerde diensverskaffer moet die opleiding voorgerig, die vaardigheidsontwikkeling heffing moet oorbetaal word en die vaardighede moet relevant wees tot die sektor. Kom die WVBS op toepassing met die menslike hulpbron? Red die wet op verbruikerbeskerming? Nee, jy gaan die wet op verbruikerbeskerming gaat jy kry onder die hoofonderwerp besigheidsomgewings. Dit is nie een van die menslike hulpbron wette nie. Reg? Kom ons gaan verder. Byvoordele. Wat is byvoordele? Ons sê, 'n definisie is eenvoudig. Dit is vergoeding wat jy ontvang bo jou normale salaris. Volg jy? Dit wil sê, jy verdien jou salaris X, maar dan in sekere beroepe kry jy nog vergoeding bo daardie salaris. Nou kom ons kyk gou wat is van hierdie byvoordele. Die eerste ene is mediese fonds. Jou onderneming dra 'n gedeelte by tot die werknemer se mediese fonds. Kom ons kyk in die publieke sektor. Die staat betaal 2/3 en jy betaal die 1/3 van jou mediese fonds.
bij die pensioen. Die ondernemings dra een gedeelte bij tot jou pensioenfonds. En dan is daar een voorzorgfonds, dat is een alternatieve vorm van spaar voor jou, voor jou aftreden. En dan is daar toelaas. Wat sê, extra betaling als bijdra tot jou werkkosten bijvoorbeeld. Jij kan een motortoela krijgen, een cellfoontoela. En so die vier basisse bijvoordelen wat je kan ontvangen is dan medische fonds, pensioen, voorzorgfonds, toelaas. En natuurlijk hangt het af van wat en wat er vlak in jou bezigheid of wat soort type werk jy doen. Want dan kan je nog misschien 3 oorseese reise per jaar verniet kry op die ondernemingse se onkostes. Jy kry kredietkaarte wat jy kan gebruik. So daar is natuurlijk ander voordele ook, maar kom ons bly by die vier basisse voordele wat normaalweg in maatskappye van toepassing is. Nou kom ons kyk gou verder. Ons sê dat is 'n hele paar mense wat inskakel. Nazlie vra, wanneer jy 'n kind aanneem, kry jy nog altyd kraamverlof? Ons dink dit is, dan noem ons adoption leave, aannemingsverlof. En dan is 12D van Groenberg, sê dankie meneer Parmel. So ons gaan nou aan. Kom ons gaan aan. Stakings. Wat is 'n stakings? Ons sê 'n staking kan wettig of 'n staking kan onwettig wees. Wanneer is het wettig? Wanneer het volgens procedure, volgens die boek gedoen is. En ons sê ook, jy mag nie afgedank word nie. Waar vir alles die staking wettig is, maar daar is 'n baie belangrike ding hier betrokke. As jy 'n besluit maak om te staak, al is het wettig, dan geld die reël, no work, no pay, geen werk, geen betaling. As jy nie volgens, as die staking nie volgens procedure gedoen word nie, dit word gedoen sonder kennisgewing, dan kan jy afgedank word vir ernstige wangedrag. Verstaan jy? En dan ook dieselfde reël geld, dat geen werk, geen betaling reël geld. Reg? Kom ons gaan verder. Ander verpligte voordele. Ons sê jou vakansiedae, verlof is 21 dae, jou kraamverlof is 4 maande, dan die een leder het gevra oor aannemingverlof, daar het ons nou die aannemingverlof, jou siekteverlof, jou familieverantwoordelikheidsverlof, dit wil teken, as iemand sterf in die familie, dan kry jy 'n sekere aantal dae om aan daardie situasie aandag te skenk. En dan ook jou betaalde vakansieverlof. Reg? Kom ons gaan aan. Verpligte versekering. Ons sê hierso, die werkloosheidsversekeringsfonds en die wet op vergoeding vir beroepsbesering en siektes. Kom ons kyk gou. Die werknemer en werkgewer maak bydra tot die fonds. Is julle met my? Nou die WVBBS of in Engels noem ons dit COIDA. Ja, dit is deel van die menslike hulpbron bestuurfunksie. Een van die leder het daarvoor gevra. So kom ons gaan verder, maar dit is deel van die verpligte versekering wat die onderneming moet betaal. Dit is van toepassing op alle werknemers en werkgewers. En dit besluit persone uit wat minder as 24 uur per maand werk, leders en staatsamptenare. Hulle is aan ander reëls onderworpe. Nou sê ons, wat is die wet op beroepsverserings en siektes? Dat wil sê, as jy by die werk seer kry, dan kan jy eis van hierdie fonds. Werkgevers betaal maandelikse bydra en werknemers mag eis van die fonds. En afhanklikes word ook toegelaat om te eis van die fonds. Reg? So, daar is verpligte versekering wat die onderneming moet betaal namens die werknemer. Reg? Dankie, Lady Smith, jylle sê, jylle kyk met passie. Hoeveel daar is daar die familieverlof? Ek weet, in die staatsdienst kry ons iets soos 5 dae, so het kan mondelik verskil binne in die privaat sektor. Reg? Kom ons gaan verder. Voordele van, wat is die voordele van bijvoordele? Reg? Fringe benefits. Nommer 1, dit verhoog die moraal van die werkers. Ok, dan sê ons, dit trek goeie werkers en behou goeie werknemers. Reg? Een hoë risikodekking teen 'n lae koste vir die maatskappy.
En dit verhoog productiviteit en effectiviteit van werkers en premies is belasting aftrekbaar wat goed is vir die maatskappy. So daar is voordele vir die maatskappy in die sin dat die premies wat hulle betaal kan hulle van hulle belasting aftrek. Reg? Volgende. Nadele van bijvoordele? Natuurlijk, die onderneming moet die koste van die bijvoordeel dra. En dit verminder die winsgewendheid, tyd en geld wat spandeer op administratie. Kom ons gaan verder. En ons kyk gou oorsig. Onthou, ons het begin met dit, ons eindig nou met dit, voordat ons gou 'n bietjie hersiening gaan doen. Jy kry posbeskrywing en jy kry posspesifikasies. Dis nou die aktiwiteite van die werk, van die menslike hulpbronfunksie. By werwing het jy interne en jy het eksterne werwing. Jy het die seleksie onderhoud, jy het plasing, jy het induksie, jy het wetgewing en natuurlik die WAV, die vier wette en van die mense het gevra in term van die wet op beroepsversekering. Nou dit is deel van die verpligte versekering en dan het ons natuurlik die tipe stakings, dit kan wettig en onwettig wees. Reg? Dan het ons die indiensneming kontrak wat insluit wanneer word jy betaal of hoe jy word betaal, hoeveel word jy betaal, jou werknemer voordele, jou beëindiging van jou kontrak en ook jou verpligte voordele vir sekering. Welkom Sarepta, welkom De Kruyne. Nou Groendal vra, hoeveel ure kan een mens per dag werk? In die staatsdiens werk jy 8 ure en ek denk in die meeste gevalle werkwerkers 8 ure en alle ure onder daardie tyd is oortyd. Oortyd werk per week, hoeveel ure? Dit hang af van die werker en dit hang af van die besigheid. Ek kan vir jou sê 5 ure, 6 ure, maar dit mag vereis word dat die werker 3 ure oortyd werk. Reg? Ashley, dankie. Ashley sê hy leer baie. Of Cashley. Reg. Kom ons gaan aan. Kom ons kyk gou na bietjie. Nou wil ek julle moet saam met my werk. Ek gaan die vraag vra en julle moet vir my nou antwoord. Kom ons kyk gou wat die skool gaan eers die antwoord gee. Julle het mos nou baie mooi na my geluister. So ek wil nou kyk wat die skool gaan eers vir my die antwoord gee. Kom ons kyk gou. Die proses waar nuwe werkers in die werkplek georiënteer word. Kom ons kyk wat is die antwoord? So 30 sekondes. Kom ons kyk, wie is reg? Hier is nou die visite, het vir ons een nommer gestuur, maar het hier die antwoord gestuur, en is een klomp DDD's wat deurkom, maar sonder die skole. Swartberg Sekondêrse Elisma Erasmus het vir ons, sy handnaam is by. So baie, baie prachtig, jy het mooi geluister. Volgende ene, kom ons kyk, gou stuur jou skoolse naam by, maar dat ek jou naam kan noem. Een wet wat in plek gestel is om as wettige raamwerk vir onderhandeling tussen werknemers en werkgevers te dien. Wat die ene is die antwoord? Kom nou, ek kyk gou, wie stuur vir my antwoorde? Reg, ek hoop jy is nou uitgevang nie. Kom ons gee gou die antwoord, die wet is die wet op basiese diensvoorwaardes. Reg? So kom ons gaan verder. Dit is nou die net basis 2 afdeling A vragies wat hulle vir jou kan vra. Volgende, die volgende ene is afdeling B vraag. Kom ons sê hulle vraag vir jou, omskryf die term bijvoordele en noem 2 voorbeelde van elkeen. Nou weet julle wat? Ek gaan nog vir julle vra, noem gou vir my die voordele, stuur gou vir my die antwoorde van die voordele. Sarepta en Ashton Sekondêre, hulle het allemaal vir ons die antwoorde gestuur, baie geluk, prachtig julle. Gee gou vir my die voordele, voor ek nou vir jou die antwoord gaat gee. Reg? Kom ons gaan maar aan man. Ons sê bijvoordele is additionele voordele wat kontantwaarde het, maar nie in kontant geneem kan word nie. 2 voordele is natuurlik, jou medische fonds en jou pensioen. Prachtig Blinkklip het vir ons een prachtige antwoord gegee, Bastiaans het vir ons antwoord gegee, so prachtig julle. Kom ons kyk gou na nog 'n vraagie. Lees die onderstaande uitreksel sorgvuldig en beantwoord die vraag wat volg. Help mekaar beperk het onlangs 5 nuwe werkers aangestel, die menslike hulpbronfunksie het besluit om 'n induksieprogram op te stel vir die nuwe werk. Dui aan die voordele wat 'n induksieprogram sal inhou. Kom ons kyk of julle vir my van die voordele gaan stuur. Help mekaar moet aan die salaris, moet aan die werkers die verskil aandui tussen bruto salaris en netto salaris. Noem 2 verpligte aftrekkings. Kom ons kyk of julle vir my die antwoord kan gee. En stel voor 4 klausule wat 'n indiensneme kontrak moet bevat. Ek gaan nou die antwoord vir julle gee. Ha, kyk ons gou hoe het julle gevaar. Nommer 1.
verhoog motivering, verhoog kwaliteit van werk, verhoog productiviteit van die werk en verseker dat reëls gevolg word. Dit is prachtig, dit is van die skole wat boodskappe stuur, aanberigte antwoorde stuur, maar hulle stuur die naam van die skole. Wat het ons gesê, wat is die verskil tussen bruto salaris en netto salaris? Bruto salaris is beteken, jou salaris is 1000 rand, maar as ons al die aftrekkings maak, dan gaat jy 900 rand verdien, so die netto salaris is die salaris na aftrekkings. En die derde antwoord is, wat moet in die werknemerscontract, die indiensnemingscontract bevat? Dit is inkomstebelasting, werkloosheidsversekeringsfonds, pensioenfonds as ook die mediese fonds. Reg? Of laat ons net kyk, nee, dit is die aftrekkings en die klausule in die indiensnemingscontract is nommer 4. Reg? Die naam en adres van die werkgewer en werknemer, die posbeskrywing en posspesifikasie, salarispakket, normale werksure, verlofvoorwaardes en beëindiging van die diensvoorwaardes. Prachtig, Hoërskool Uitenhage en De Kruin het vir ons prachtige antwoord gegee, Blinklip het vir ons, Swartberg het vir ons, Steynwil het vir ons antwoorde gegee, prachtig julle. Nou kom ons gaan verder en iemand het net al gevra van een opstel, kom ons gee net vir jou gewoon een voorbeeld. Afdeling C. Ons sê, jij is die menselijke hulpbronbestuurder bij Lekker Kry Motorhandelaars, reg? Die productiebestuur het onlangs bedank en die pos is nog niet gevul nie. Nou moet jy bespreek die werving, selectie, plasing en indexieprogram vir die nieuwe productiebestuurder onthou. Dit het te doen met die menselijke hulpbronaktiwiteite. Jy moet verwijs na die onlangse wetgeving en wat er wetgeving het ons nou van gepraat, die vier wette ingesluit COIDA. En dan verduidelik die wet op basisdiensvoorwaardes, drie aspekte wat in aanmerking geneem moet word wanneer die pos gevul moet word. Kom ons kyk gauw, hoe gaan jou antwoord lyk? Die eerste gedeelte was, bespreek volledig die antwoorde, kom ons kyk gauw. Die funksie wat, jy gaat onthou die struktuur, jy gaan een inleiding, jy gaan een lichaam en jy gaan een slot het. Onthou, die vraag stel, die vraag word gemerk 32 en dood word gemerk 8 punte. 32 is feite en 8 is wat ons noem vir lasso. Reg? So jy moet alle tye sorg dat jy 'n inleiding, 'n liggaam en 'n slot het. Jy gaan 2 punte by elkeen kry. Ek hoop ek sal by alles vir kom om vir jou te verduidelik. Maar kom ons kyk gou. Jy gaan 'n kort inleiding het. Die faktore wat lei tot sukses en die stappe vir die proses. Klaar. En onthou onder die liggaam gaan jy net antwoord dit wat die vraag vra. Kom ons gaan terug. Die vraag vra verwerving, selectie, plasing en indexie. So jy gaan nie nou onderhoudvoering en alles bysit nie. Jy gaan net antwoord dit wat die vraag vra en dan sê ons ook wat is die onlangse wetgewing en ons gee vir jou die WBDV, die VOW en die WGE. Natuurlijk, ons het nou net die 3 gegee, maar jy, as jy die een van die ander wette gee, dan sal dit natuurlijk ook vir jou punte kan kry. Is dit een moed om af te tree as jou ouderdom bereik het? Ek weet, nee, dit hang af van die maatskappy, maar ek weet in die staatsdienst, as sodra jy 65 raak, dan skop die stelsel jou uit. Reg? So die lichaam gaan bestaan uit dit wat die vraag gevraat, die werving, selectie, plasing en indexie, en dan natuurlijk laastens gaan jy kyk na die slot. Nou leerders, ek wens, ek kan vir julle nou nog meer praat, maar die tyd is teen ons. Maar by die volgende geleentheid gaan ons nou verder praat, en ek hoop julle skakel in by die volgende geleentheid, en ek wil vir julle allemaal baie dankie sê, julle het baie prachtige, en die kinders is baie slim. Ek is baie trots op ons besigheidsstudieleerders, julle is fantastisch van reg oor die wereld, van reg oor die land. Kyk hoe kom die kinders, die Elsies, Bastiaans, Jaans, De Kruine, en allemaal wat ingeskakel het, baie dankie julle. En ons sien mekaar volgende week. En onthou, werk slim en gaan doen nou die stukkie werk. Want besigheidsstudie is 'n kwestie van, hoe eet jy 'n olifant? Jy eet hom stukkie vir stukkie. So besigheidsstudie is daai olifant in jou lewe. Jy moet hom stukkie vir stukkie baasreek as jy werklik 'n sukses wil behaal. So leerders, ek groet vir julle tot volgende keer en geniet julle naweek, né? En bly die stoutigheid uit. Baie dankie.